ek is Konrad Skuman. Ek het 900 skerings gekry in Hoërskool Kempton Park van Glen Marais. My raad vir 2019 se matriek is: binne jou tyd, werk hard in die klas, moenie alles los vir die eindeksamen nie. Ek dink ek gaan maar net bietjie rustig wees, bietjie vir 'n paar flieks kyk by die huis, dalk vir die laaste keer met my vriende wat nou nie saam met my gaan studeer nie, dalk bietjie met hulle kuier. Ek is Sinai van Dijk, ek kom van Kempton af, Aston Manor, ek gaan skoonheid swaat. Hoe moet ek gaan? Ek is Sinai Venter, ek kom van Crestone af, ek gaan Business Management en Business Finance swaat by Edenwell by Edge. En die raad is, leer baie hard, baie moeilik, stressvol en geniet jy jaar. Die raad wat ek kan gee is, glo in jouself, leer hard, maar die enigste ding wat jy moet doen is glo en vertrou op die Here, want die Here sal jou altyd help. Ja. Dis die enigste raad. Dit gaan net wel stressvol wees, maar dis fyn. Dis al deur dit kom.